Goeiedag, ek is Liesl Pretorius, hoof van Reg Sake by Freedom of Religion South Africa. Vandag wil ek met jou gesels oor die opkomende Skool Beheerliggaam Verkiesings. Skool Beheerliggaam Verkiesings vind elke 3 jaar plaas en hierdie jaar in 2024 vind hulle in Maart plaas, so, hulle is net om die draai. Skool Beheerliggame speel 'n deurslaggewende rol om die kultuur en konteks van elke skool te bepaal. Ons moet onthou dat dit ouers is en nie die staat nie wat die primêre reg en verantwoordelikheid het om hul eie kinders op te voed volgens hulle eie geloofsvertuigings en morele waardes, veral in die vroegkinde jare. Wanneer ouers hulle kinders by die skool aflaai, los hulle hulle nie net daar en hoop vir die beste nie, nee. Die Suid-Afrikaanse regsraamwerk wat op toepassing van onderwys is, erken ouers se regte en gee hulle breë magte om hierdie regte beskerm, en spesifiek dat hulle sal voortgaan om die regmatige sê en invloed op hulle eie kinders se opvoeding te bou. En hoe ouers dit primêr doen, is deur die skoolbeheerliggaam. Die skoolwet verwys dat elke publieke skool 'n skoolbeheerliggaam het en die meerderheid van die lede op die skoolbeheerliggaam moet ouers wees. Skoolbeheerliggame is skole se hekwagters. Dit is hulle rol en verantwoordelikheid om die beste belang vir die skoolgemeenskap te bevorder. Hulle moet verseker dat kinders die tipe en kwaliteit onderwys kry wat aan hulle ouers se verwagtinge voldoen. Die skoolbeheerliggaam het dus breë magte om hierdie rol te vervul. Hulle bepaal die kultuur in die konteks van die skool deur byvoorbeeld te besluit wat die skool se visie, missie, ethos en waardes is. Hulle kan ook bepaal watter godsdienstaktiwiteite by 'n skool mag plaasvind. Die skoolbeheerliggaam het ook beheer oor belangrike beleide soos die toelatingsbeleid, die taalbeleid, die godsdienstbeleid, ook die gedragskode. Hulle keur leermateriaal goed, byvoorbeeld die LO leermateriaal. Dis kan hulle op hierdie manier verhoed dat ideologiese inhoud wat nie met die waardes van die skoolgemeenskap strook nie, die skool binnekom. Hulle stel ook onderwysers aan en bevorder onderwysers. Daarom kan skoolbeheerliggame help verhoed dat onderwysers wie die skool se waardes sal ondermyn, die skoolgemeenskap binnekom. Skoolbeheerliggame bepaal ook hoe skoolse fasiliteite gebruik word. Met ander woorde, dit kan insluit of 'n skoolsaal aan byvoorbeeld 'n kerk verhuur word. Ouers aktiewe deelname aan die skoolbeheerliggaam is van kardinale belang. Die skoolbeheerliggame wat in Maart 2024 verkies word, gaan die klimaat en kultuur van 'n generasie van kinders se onderwys bepaal. As jy ouer is van 'n kind wat in 'n publieke skool is, weet gelukkig dat dit maklik is om aan skoolbeheerliggaam verkiesings deel te neem deur te stem of selfs as 'n kandidaat te staan. Jou kind se skool moet jou van alle nodige inligting verskaf, maar ons gaan gou kyk na die basiese 3 stappe waaruit elke skoolbeheerliggaam verkiesing bestaan. Nommer 1, die kiesersrol. Jy moet seker maak dat jou naam op die kiesersrol is. As dit nie is nie, gaan jy nie kan stem nie en jy gaan ook nie as 'n kandidaat kan staan nie. Tweedens, nominasievorms. Indien jy as 'n kandidaat wil staan, voltooi 'n nominasievorm. Maar selfs as jy nie as 'n kandidaat wil staan nie, ondersteun ander ouers wie geskikte kandidaat is. Dit is die wat die skoolgemeenskap se beste belang op die hart sal dra. En dan 3, seker mees belangrik, stem. Kom stemdag, maak seker jy's daar en jy trek jou kruisie langs geskikte kandidate se name. Voor jy uit doen 'n beroep op elke ouer, moenie jou kind se opvoeding in die hande van ander oorlaat nie. Neem aktief deel aan die skoolbeheerliggaam verkiesings en verseker dat daar kandidate op jou kind se skoolbeheerliggaam is wat jou kind en die skoolgemeenskap se beste belange beskerm. Vir meer inligting oor die skoolbeheerliggaam verkiesings, besoek ons webwerf, die adres is www.forisy.org.za en daar sal jy meer inligting vind oor skoolbeheerliggame. Maar die belangrikste is onthou, jy is die primêre opvoeder van jou kind se ouer. Dit is jou reg. Die skoolwet erken hierdie reg. So, moenie versuim om hierdie belangrike verantwoordelikheid en plig na te kom nie. This is Michael Swain of 4SA. Remember to like and share this video and then click on the subscribe button to make sure that you never miss our video updates on vital religious freedom issues.